Ons het vandag die hoofuitvoerende beampte van Bonsmara SA, Louis Steyl, hier by ons in die ateljee. Baie welkom, Louis. Baie dankie, Anlie. Die Bonsmara SA Nasionale veiling vind weer hierdie jaar in Maart plaas. Waarna kan ons uitsien? Wat hierdie veiling so spesiaal maak is, dit gee die geleentheid vir teelers om van reg oor die land hulle beste vroulike diere te bring. So dit is so tipe van 'n een-stop winkel waar jy genetica van reg oor die land kan koop en die ouens bring letterlik net hulle beste diere. En wat kan kopers verwag in terme van die aanbod by die veiling? Ons het net 'n vroulike dier aanbod op ons nasionale veiling. So dit is gewoonlik dragtige verse, dragtige koeie en dan sowel as 3-in-1 pakkies wat die ouens kan koop. Dit is regtig van die ouens uitsoek vroulike genetica en dit is algehele vroulike diere aanbod wat ons het op die veiling en ons kyk na so plus minus 50 vroulike diere wat op die veiling sal wees. Louis, in 2022 het die Bonsmara ras nogal rekordpryse ingepalm. Wat maak dat teelers bereid is om te belê in die ras? Ek dink die grootste ding wat ons op hierdie stadium het, Anlie, wat ons die voordeel gee, is die rasse aanpasbaarheid en die ons seleksie vir funksioneel doeltreffendheid. So dit beteken dat die Bonsmara kan in enige stelsel pas. Dit pas in enige boerderystelsel in en maak nie saak of jy 'n osboerdery en voerkraal is of 'n vervangingsverse wil teel nie. Die Bonsmara doen dit alles en dit maak dat die ouens bereid is om in die genetica te kom investeer. En dit maak ook dat teelers bereid is om duur te betaal vir diere, want hulle weet daai genetica vloei deur hulle kudde en dan kry die kommersiële teeler ook die voordeel daarvan. Louis, in dieselfde week as julle nasionale veiling het julle ook ander geleenthede. Vertel ons bietjie van die rooi ras geleentheid. Ja, ons week in Maart is natuurlik ons jaarlikse funksie. So ons het ons algemene jaarvergadering en ons kommunikasie vir teelers wat vroeër die week plaasvind en dan natuurlik op dan die 15de Maart het ons die twee verskillende aksies en dit is ons rooi ras geleentheid waar ons vir Dr. Frans Kronje het wat bietjie oor die ekonomie en oor die politiek gaan praat en dan het ons vir Brahma Lerbe, motiveringsspreker wat vir ons 'n bietjie 'n goeie boodskap gee. En dan van daar af gaan ons op die 15de Maart gaan ons dan oor na die Afridome in Parys toe waar ons nasionale veiling het wat deur Vleis en Traal aangebied word. Klink na uitstekende geleentheid. Ons wens julle alle voorspoed met die veiling. Dankie baie, Anlie. Ons waardeer.